Goedemorgen, mijn naam is Leonie van Rensburg en ik is eienaar van Graffiti Boeken. Vanochtend wil ik jullie voorstellen aan Jeanette Paul. Jeanette Paul is in Johannesburg geboren en is door haar ouders aangeneem toen zij 4 maanden oud was. Zij was in 9 skole voor zij in Ermelo gematriculeer het. Voor sy begin skryf het, was sy kortstondige onderwijzeres en het 'n paar jaar lang wearable art gemaakt in 'n klerenfabriek wat sy bedryf het. Sy het tussendeur 2 meestersgrade verwerf. Dan spendel sy tussen haar 2 tuistes, haar oeverhuisie in die Overbergse dorpie Stanford en haar skryfplek naby die suidelijkste punt van Afrika. Jeanette is volgens haar 'n katliefhebber en 'n onbehendige tuinier en 'n hopelose kok. Sy is liever snorkel en sy hoop sy sien eendag 'n meermin. Sy het 'n hekel aan soep, daar is min dinge wat haar meer frustreer as sy nie gauw haar hand op iets kan lê nie. Wat haar nog meer frustreer is kinderstories, agterbaksheid en vernuim. Jeanette het Suid-Afrika deurkruis, was al in Zimbabwe op 'n Kariba huisboot en in Zambië. Sy het geskuba in Mosambiek en gesnorkel in Mauritius en Madagaskar. Sy en haar gewese man het 2 maande deur die VSA getoer. Sy was ook in Portugal, Nederland, Frankrijk en Duitsland. Sy het ongeveer 2 maande in België gewoond toe sy navorsing gedoen het vir die Offer 2 lijk. Sy en Blom, haar lewensmaat, het ook in Griekenland, Malta, Gozo en Thailand gereis. Haar Hollandse oupa Gerrit Jansen was 'n uitsonderlike man. Gedurende die Tweede Wêreldoorlog was hy 'n aktiewe lid van die ondergrondse beweging in Doorn in die distrik Utrecht. Daar is vir Jeanette se oupa 'n boom in Palestina geplant waar sy naamplaatjie op is om te herdenk hoeveel Joodse mense hy help red het. Die sertifikaat is in haar besit en is vir haar baie kosbaar. Lees is natuurlik Jeanette se grootste voorliefde. Volgens Jeanette het elke liewe boek wat sy al ooit gelees het 'n uitwerking op haar uiteindelike loopbaan gehad. Die boek wat sy vir enige en elke skrywer sal aanbeveel is Stephen King se On Writing. Jeanette skryf op 16-jarige ouderdom 'n sprookie wat oor die radio voorgelees word. In matriek skryf sy 'n kort verhaal wat in haar universiteitsjare in 'n gesinstydskrif gepubliseer word. Eers in 1995, meer as 20 jaar na hierdie publikasie, gee sy weer aandag aan haar skryfwerk en 45 boeke het sedertdien die lig gesien. Sy het al verskeie pryse vir haar skryfwerk gewen, waaronder Perskoor se prys vir die beste romantiese fiksie, die ATKV Proza prys, die ATKV Woordfeertjie in die spanningsroman kategorie, die ATKV Woordfeertjie in die liefdesroman kategorie en sy wen ook die Lekkerlit boek van die jaar 3 keer in 'n ry, 2012, 2013 en 2014. In 2005 word die historiese liefdesroman Bittersoet Wals as Tamara herdruk en die Davelvrouwe-reeks wat uiteindelik uit 7 boeke bestaan word hier uitgebore. In 2007 betree Jeanette 'n nuwe skryffase met die eerste van 5 spanningsromans wat nou bekend staan as die Gys Niemand-reeks. Nog 'n genreskuif volg in 2012 met die Maanskyn Baai 2 lyk. Joe en Sue en Nan en Jeannie vorm 'n familiedrama oor die 4 eiesinnige Kalitz-vroue. Hierna keer Jeanette terug na spanningsromans. Jy kan sien, sy is 'n besige vrou. Labyrinth verskyn in 2012, Siende Blind in 2013, Raaiselspeel en Ewebeeld in 2014. Met Offerlam en Offerande, ook spanningsromans, betree Jeanette weer nuwe vaarwaters. Die tweelijk is baie meer realiteitsgebonde as haar vorige spanningsromans. Albei is 'n Nederlands vertaal en Offerlam ook in Engels. Na die Offer tweelijk keer Jeanette terug na Jojo Rigter met Paaiboelie in 2017 en Uit die Bloute in 2018. Tans werk Jeanette aan die Vyvervrou trilogie en die eerste roman in die reeks Lyra verskyn in Mei 2019. Jeanette Paul het verseker 'n boek vir elke smaak. Lekker lees!